ons ly ons maar, net omdat ons nie ons noorde uitstort in Gods Vaderarm. As versoeking en beproewing, of as kwelling ons bedryf, laat ons nooit mismoedig word nie, laat ons bedes op wat sy. Nêrens is 'n vriend getrouwer as hy wat ons nodig weet. Jesus voel met al ons swakheid en wil deel in al ons leed. Jesus voel met al ons swakheid en wil deel in al ons leed. Come on, sing. Everyone needs compassion. Everyone needs compassion, love that's never failing. Let mercy fall on me. Everyone needs forgiveness, the kindness of a Savior, the hope of nations. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. So take me as you find me, all my fears and failures. Fill my life again. I give my life to follow everything I believe in. Now I surrender. I surrender. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Shine your light and let the whole world see. We're singing for the glory of the risen King. Jesus, shine your light and let the whole world see. We're singing for the glory of the risen King. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Shine your light and let the whole world see. We're singing for the glory of the risen King. Jesus, shine your light and let the whole world see. We're singing for the glory of the risen King.
die kerk, hier stel ons aan, ons is gekies, U gee ons die guns, laat die Gees oor ons elkeen kom, maak hierdie wil weer ons bekend, net soos dit is, dat mense dit ken, laat die Gees oor ons elkeen kom. Laat ons dien met ons lewe, waar ons is, die liefde bring. Elke mens sien as die tempel, Deur genade hier goedheid bewys, waar die kerk van die liefde getuig. Ons sing weer, hier is die kerk. Hier is die kerk, hier stel ons aan, ons is gekies, U gee ons die guns, laat die Gees oor ons elkeen kom, maak hierdie wil weer ons bekend, net soos dit is, dat mense dit ken, laat die Gees oor ons elkeen kom. Laat ons dien met ons lewe, waar ons is, die liefde bring. Elke mens sien as die tempel, Deur genade hier goedheid bewys, waar die kerk van die liefde getuig. Laat ons dien met ons lewe, waar ons is, die liefde bring. Elke mens sien as die tempel, Deur genade hier goedheid bewys, waar die kerk van die liefde getuig. Hier is die kerk, Ons is gered, hier is die kerk, ons is gered, hier is die kerk, ons is gered. hier is die kerk. You unravel me with the melody. You surround me with the song of deliverance from my enemies, till all my fears are gone. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. From my mother's womb, You have chosen me. love has called my name. I've been born again into your family. Your blood flows through my veins. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God.
could walk right through it. My fears are drowned in perfect love. You rescued me and I will stand and sing. I am a child of God. You split the sea so I could walk right through it. My fears are drowned in perfect love. You rescued me and I will stand and sing. I am a child of God. I am a child of God. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. I'm no longer a slave to fear. I am a child of God. Liewe gemeente, ons sluit hierdie deel af. En nadat ons gesing het, hoe ons lief is vir hierdie Here wat ons so gered het, kan jy gerus gaan sit. Na die laaste refrein kan jy gerus sit. Jesus, Jesus, die een na wie ek smag. Jesus, Jesus, ek bring vir U my hart, wat oorloop van liefde en groot bewondering. Ontvang nou my offer van woorde as ek sing. Ek het U lief, o Heer. Ek het U lief, o Heer. Met alles in my, met krag en verstand, het ek U lief. Ek het U lief, o Heer. Ek het U lief, o Heer. Met alles in my, met krag en verstand, het ek U lief. Jesus, Jesus, die een na wie ek smag. Jesus, Jesus, ek bring vir U my hart, wat oorloop van liefde en groot bewondering. Ontvang nou my offer van woorde as ek sing. Ek het U lief, o Heer. Ek het U lief, o Heer. Met alles in my, met krag en verstand, het ek U lief. Ek het U lief, o Heer. Ek het U lief, o Heer. Met alles in my, met krag en verstand, het ek U lief.
Gemeente, ons sluit net ons oë. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie ongelooflike dag. Dankie vir die koel weer daar buite. U weet hoe ons baie keer kan sug en kla. Dan is dit te warm en dan is dit te koud. Dan reën dit te veel en dan reën dit te min. En Heer, eintlik het U vir ons in so 'n ongelooflike vallei kom plaas. Elkeen van ons, soos wat ons hier sit vanoggend. U het vir ons hier gesit om te groei. En U het vir ons hier kom sit in groot liefde. Daar is baie ander wat vanmôre nie eers die voorreg het van regte seisoene nie. En ons kry so baie uit U Vaderhand. Dankie Here, dat U vanmôre vir ons na hierdie huis, na hierdie tempel, na hierdie kerk gebring het. Ja Heer, ons het nie gekom omdat ons weet U hier is nie. U is elke dag met ons. U is dwars deur die week met ons, waar ons ook al gaan en waar ons werk en waar ons speel en waar ons ontspan. Ons wil hier wees, omdat U wil hê dat ons saam met die gelowiges by mekaar sal kom. Dankie vir die voorreg om hier te wees. 'n Voorwaar 'n groot voorreg. Wil U dan vanmôre in ons harte werk, deur U Gees, deur Hom wat vanmôre vir ons hier sal voorgaan. Wil U tot elkeen van ons harte spreek. Wil U gee dat dit wat ons vandag hier hoor, ons saam met ons sal neem, nie net sal uitsluit as ons by die deur uitgaan nie, maar dat ons daarvolgens sal lewe, elke oomblik van die dag. Dankie vir 'n voorreg om vir U Here en God te noem. Amen. Piet en Eileen, julle wat vanoggend vir klein Nika gaan ten doop bring, en almal van u wat hier sit en almal wat al gedoop het en gedoop is, liewe doopouers, as jy ooit gewonder het of daar genade is in die doop, kom ons begin sommer reg by die begin. Piet en Eileen, die feit dat julle hier is, en in 'n kerk vanoggend julle babatjie ten doop bring, en dat julle gebore is die feit dat julle ouers het, wat julle so geleer het, en wat met julle tot hier gekom het. En dan gaan vra jy, as jy gewonder het of genade is, dan vra jy vir my, ou vriend wat saam met my teologie gestudeer het, en sy storie is, dat hy iewers in Johannesburg van 'n straat af opgetel is. En die storie verder met hom is, het hy vir ons vertel in die 5de jaar van teologie, dat hy kon nooit sy ouers opspoor nie. Nooit. So hy het iewers in die weeshuis en die kinderoord groot geraak, en iemand het hom daardie evangelie gedeel, en hy het dit deel van sy eie gemaak. En nou Loot is ook vandag iewers 'n predikant in ons land, maar hy het hierdie voorreg gehad, so dis absoluut genade, vandag hier te sit met oumas en oupas, wat julle gebring het tot hier, en julle ook julle kinders kan bring. As jy gewonder het oor die genade van die dood, dan gaan vra jy bietjie vir Marita en haar man, vir wie ek so 3 jaar gelede daar in Panorama ingestap het by ICU, en hulle sit met hulle eersteling seentjie, pragtige babietjie, en hierdie babietjie is aan die masjiene gekoppel, en al wat Marita en haar man vir my vra is, Fanie, ons wil net hierdie kind van ons laat doop. Want die genade van God is nog steeds by ons, en nog steeds oor hierdie baba. En hoe ek die waterbakkie daar gevat het, en Marita hulle seentjie doop, en toe ons hom klaar gedoop het, toe sê hulle, ons kan dit nie doen nie, ons wil nie hierdie medisien moet dit doen nie, sê jy asseblief vir ons die knoppie druk. En die knoppie gedruk, en die masjiene het afgegaan. So as jy ooit gewonder het vandag, Piet en Eileen, of die doop iets van genade sê, dit sê net genade.
dat jy vandag 'n babietjie vir klein Nika in jou arms kan hê en hierdie babietjie hier kan doop. As jy ooit gewonder het oor die genade van 'n baba, gaan vra vir mense wat hier in ons gemeente sit, die absolute uitdaging, want dit is nie moeilik of 'n werk of verskriklik, hierdie woord is meer 'n uitdaging, om 'n kind wat iewers op die autisme spektrum is, om daai kleintjie groot te maak, dag en nag, van kleins af, wat uit woede uitbarstings, want ons verstaan nie hierdie kinders aldag nie, skree, en jy soek net 'n bietjie vrede soms in jou huis, waar hierdie ma's en pa's soms net wil weghard, of soos in die fliek Raaiselkind, jouself gaan oppak, want dit is 'n ongelooflike uitdaging. Gaan vra vir hierdie ouers, as jy gewonder het oor die genade van die doop. As jy verder gewonder het oor die genade van die doop, Piet en Aileen en liewe ouers, gaan vra vir 35-jarige mense en 45-jarige mense, wat steeds worstel, elke dag van hulle lewe, met hulle huwelikstatus, wat ook iewers net wil behoort, wat ook iewers net 'n man of 'n vrou wil hê, en net nooit iemand ontmoet nie, wat al opgebid is. Alleen Piet gaan vra vir hulle oor die genade van 'n gelukkige huwelik. En dan vriende, gaan vra jy vir ouers, wat, hoe langer dit aangaan, hoe meer uitgeskuif word in die samelewing, of uitgeskuif voel, laat ons dit sê, van die genade van kinders, dan gaan vra jy vir hulle, hoe voel dit om alles reg te doen, om gelowige ouers te wees, om fiks en gesond te wees, om alles te gee. Jy was deur al die behandelings al gewees, daar by Tygerberg, maar jy kan net nie swanger raak. En die een kultuuropdrag wat God vir jou gee, naamlik Genesis 1 vers 6 tot 28, gaan en vermeerder die aarde, gaan hê kinders. En dis die mees natuurlike ding om net kinders te hê. Maar dit bly ons ontval. En dit, vir my as man en vir my as vrou, ek is so graag 'n kind gehad het. So dit is amper asof my lewensroeping daarmee verby is. En dan gaan vra jy ook vir mense, vriende wat daar iewers in Budapest, wat ek ontmoet het toe ons daar getoer het met die Drakensberg Seunskoor, wat hulle kleintjie, want dit was daai stadium 'n kommunistiese land, en ons het daar aangekom en ons het so langs die rivier gestap, die mooi rivier wat Boeddha en Pes van mekaar skei, en ons het gesien hoe hulle daar water, 'n man en 'n vrou op 'n kleintjie se kop gooi, en ons het hulle gevra, wat doen julle, want hulle is so half tussen die bome daar iewers onder. Toe sê hulle, ons mag nie en ons kan nie dit in die oop doen, hier is nie 'n kerk nie. Ons doen dit hier. Gaan vra vir hulle of dit genade is, dat ons vandag hier by mekaar kan wees in die Strooidak. Vriende, die hele tema van vandag is genade. Alles wat jy het, wat jy is, wie jy is net God se genade. En ek gaan dit ook later in die diens sê, en mag ek dit maar baie hard en duidelik sê in hierdie diens. Die Strooidak Kerk en die NG Kerk en die kerk, die plaaslike gemeente, is ook God se sagtheid, se genade vir 'n stukkende wêreld waarin ons leef. En ek wil graag vir Aileen en Piet na vorentoe roep, en ek wil vra dat julle vir Nika, ons gaan vir haar doop, en ek wil vra dat julle asseblief voor sal kom staan, en as julle kom staan, dan julle kan sommer vir haar saambring, Aileen, Piet is reg, hoor. Vriende, jy sien, Sissie dra vir haar. Vriende, Piet het in sy boys daai jare, is die eerste jaar wat ek diens gedoen het, daar by die koshuise, het Piet geleer ken as hierdie ongelooflike kranige, goeie vleuel en rugby speler, en nou kan ons sien dat ons sien hom ook as 'n kranige kindermaker. So Piet, Aileen, dis wonderlik, hoor. Ek wil vra dat die oumas en oupas ook vorentoe sal kom, en van die ander klein kindertjies in ons gemeente, kom staan hier voor ons, en dan kyk julle hoe ons vir klein Nika doop, asseblief, kom staan hier by ons. Piet, Aileen,
dis 'n gesinsaangeleentheid. En daarom vra ek vir julle sommer net hier, glo julle in die drie-enige God? Glo julle dat God, soos ons gehoor het, hierdie klein dingetjie uit genade aan julle gegee het? En dat hy vir haar geskep het en dat hy vir haar sal onderhou. En glo julle in Jesus Christus dat hy as 'n kaal man aan die kruis kom hang het om vir haar die potensiaal te gee en vir haar in te tree, die genade van om hom te leer ken. En glo julle in die Heilige Gees wat vir haar gaan help om heilig te lewe, want ons het kinders van die Here nodig in hierdie land. Die tweede ding, bely en glo julle dat God die Vader vir ons sy woord gegee het deur sy Heilige Gees, sodat ons hierdie kinders kan grootmaak in die riglyn van die woord. En dan ten derde, beloof julle om as sy haar ma en pa elke dag vir haar te lei in hierdie genade en van die Here Jesus te vertel. Aline, wat is hier op jou antwoord? Piet, joune? Kom ons doop vir haar. Haar vriende, sy's papnat gesweet. Nika, van Sail, ek doop jou in die naam van God die Vader, wat vir jou lief het, wat jou lewe sal onderhou. Ek doop jou in die naam van Jesus Christus, wat vir jou intree, al slaap jy en jy niks daarvan bewus is, omdat hy vir jou so lief is. En ek doop jou in die naam van die Heilige Gees, wat vir jou gaan help om heilig te lewe. Here, baie dankie vir die voorreg van kinders, maar meer nog, dankie vir die voorreg van genade. Dankie, Here, dat ons dit nie kan verdien nie. Al is ons hoe oulik en hoe leef ons hoe oulik, ons kan nie genade verdien. Here, U stort dit net oor ons uit. Dankie vir hierdie pragtige dogtertjie. Dankie dat U vir Piet en Eileen met 3 pragtige kinders geseën het. So vra Here dat hulle die kinders sal grootmaak uit hierdie genade uit. Elke dag. Here, sodat hulle vir U kan lief hê, maar meer nog, sodat hulle verskil in hierdie pragtige land vir ons sal maak. Ons vra dit in U wonderlike naam alleen. Amen. Ag Piet, sy slaap so lekker, so ek gaan nou nie vir jou vra dat jy vir haar ophou nie, as sy wakker raak. Ek wil net vra dat ons vir Piet en Eileen 'n Bybel sal oorhandig en vir julle almal geluk sê en as julle baie dankie. Julle kan gaan sit en dan het ons spesiaal vir Milena gevra, Robert se dogter, om vir julle 'n pragtige lied te sing. So Milena, baie dankie.
kan net laat sing vir die hele dag nie. Baie dankie daarvoor. Vriende, ons gaan vanoggend mekaar saam lees uit die boek van Efesiërs 1, die brief wat Paulus aan die Efese geskryf het en in my Bybel op bladsy 250 in die Nuwe Testament, die boek aan die Efese. Voordat ons daai saam lees, wil ek vraag vir u net so vinnig deur 'n stadstoer neem en vir ons 'n bietjie agtergrond gee van Efese, want ons lees net die Bybel en ons lees van Efesiërs en dis maar net 'n brief en ons ken nie regtig die agtergrond en hoekom Paulus hierdie goed skryf nie. So net gou en kort wil ek vir Fran vra dat sy vir ons net die PowerPoint daar sal kry. Efese vriende, daar linksbo kan jy sien is die skoen van Italië. Daar's die skoen van Italië, daar's Rome, pragtige ou stad Rome. En daar is Athene, die groot stad Athene en Korinthe. Hier's die Mediterrane See. Daar's Israel, Jerusalem en Paulus het so deur Antiochië getrek. Hy het in die provinsie Asië aangekom, die woord daar verkondig. En daar is Efese, die groot, ongelooflike mooi handelsstad. So daar's Filippi waar ons Bybelboek Filippense uitkom en Paulus is nou hier in Efese. So dit is 'n Griekse stad, maar dit is in die provinsie Asië en meer spesifiek in Turkye. Vandag se Turkye en daar's die stad Efese. 'n hawe stad, pragtige groot stad. Ons kan 'n bietjie aangaan, Fran. Dit is die argeologiese opgrawings van die ou stad, vriende. Ou stad Efese, jy kan sien geweldig baie pilare, beelde, gode, ongelooflik mooi tempels en dan baie mooi marmerwerke in die groot stad Efese. Kom ons gaan 'n bietjie aan. Daar's die wêreldbekende biblioteek, vriende, wat mense spesiaal na toe gaan om te gaan kyk na die groot biblioteek wat gedoen is na die argeologiese opgrawings. Dit is 'n ongelooflike geboue wat hulle gebou het in daai tyd, die Grieke. Kom ons gaan 'n bietjie aan. Daar is die groot tempel van Artemis by Efese. Nou hierdie tempel, vriende, in die tyd wat Paulus hier preek en hier praat, ongeveer so in 50 na Christus, staan hierdie tempel reeds al vir 600 jaar. Ongelooflik, nê? Nou ek dink hoe lank is ons al in Suid-Afrika? Hierdie tempel staan al vir 600 jaar. In 600 voor Christus is hierdie gebou opgerig. Dit is die groot tempel vir die god Diana en die godin Diana was die oppergesag van Turkye en sy was deel van die hele geloof Diana van Artemis, dis die tempel vir Artemis. As ons so 'n bietjie kan aangaan, daar sien u vriende die groot amfitheater wat gebou is en wat die Grieke volgesit het met allerlei spelers en goed wat hulle daar binne gedoen het. Daai hele stadion of die groot amfitheater is met die hand gebou, klippe gekap, en dit is een van die groot aantreklikhede in Efese. As ons net so 'n bietjie kan teruggaan, sorry weer Fran, wat ek vergeet het om te sê oor die tempel van Artemis, is hierdie tempel, vriende, is die van u wat geskiedenis ken daarvan hou, is een van die 7 wonders van die antieke eeu, nê. Die Artemis tempel en die hele stad Efese is een van die 7 wonders gewees van die antieke tyd gewees. Kom ons gaan so 'n bietjie aan, Fran, ons kan nog een gaan. Dit is hoe die huise in daai tyd gelyk het. In Efese, so teen die berge uitgebou, 'n ongelooflike groot en 'n verskriklike mooi stad. Ons kan nog een aangaan. So het die stad in Paulus se tyd gelyk. Vriende, volgens oorleweringe en argeologiese opgrawings is dit in Paulus se tyd. Dan kan ons nog een aangaan. Ek het daai vir u net gewys om die marmerpilare vir u te wys. Aangrypend hoe dat daar selfs van die strate uit marmer gemaak is. Verskriklik mooi marmer. As jy nou Efese gaan besoek, gaan dit jou opval, die
net verskillike groot geboue en pilare en die marmerwerke. Baie dankie vrou. Dit is net om vir u idee te gee van die stad Efese en waarin ons vanoggend gaan lees. Vriende, net voor ons saam lees, die stad is aan die kus van Ionia en is 'n provinsie van Turkye. Die stad is in 1000 jaar voor Christus as die stad begin. So 1000 jaar voordat Jesus na die aarde toe kom, so ongeveer so 3020 jaar, weet ons, is hierdie ou stad Efese. Efese was een van die rykste en die topstede van die antieke tyd. Vriende, 'n soortgelyk aan wat die Amerikas in terme van ekonomie en so is in die wêreld nou, was Efese van die ou antieke tyd gewees. 'n Magtige groot stad gewees. Handelskepe daardeur gereis, baie geld, daar's baie glamour gewees en dan die groot ding van die stad Efese, baie gode en godinne en die tempels wat aan bid is. Soos ek gesê het, was selfs van die strate marmer gewees en dat Efese was bekend as een van die wonders van die antieke tyd. Vriende, as Paulus hier begin preek, staan hierdie tempel al vir 600 jaar, maar ook die hele geloof van Diana Artemis, die godin Diana, is 600 jaar, is dit die hartklop van die stad Efese. En dit is hoe hy nou hier inkom in hierdie stad in. Sy was 'n magtige godin gewees. Die van u wat wil dit gaan kruis, gaan kyk daarna, Handelinge 19 vers 27. Jy kan die hele Handelinge 19 gaan lees, dan lees jy van die godin Artemis, Diana Artemis. En dan vriende, baie interessant is, volgens oorlewering is ons boek Johannes, die evangelie van Johannes, ook in 94 na Christus in die stad Efese geskryf. Ongelooflik om dit ook te verstaan. Vriende, wat doen Paulus nou? Hy stap hierdie magtige stad binne. 'n Joetjie daar uit Jerusalem in Israel uit. Iemand wat die kerk van die Here Jesus vervolg het. Hy stap hierdie maglike stad in. En wat doen hy? Volgens Handelinge 19 vers 10, gaan lees dit. Hy huur die saal van Tyrannus. Iemand daar, hier hy 'n klein saaltjie en hy begin oor middagete, begin hy vir 2 jaar in hierdie stad preek. Daarvan lees ons ook in Handelinge 19. Hoekom oor middagete? Want vriende, in die aande was daar nie lig nie. Ek kon nie in die aande preek en deur die dag het die Grieke gewerk. Maar hulle het van 12 tot 2 het hulle siesta tyd gehad. So hierdie ouens het soms so half deur die slaap en oor middagete preek Paulus met hulle. Maar aangrypend lees ons ook in Handelinge 19 hoe dat Paulus hierdie hele stad Efese in beroering bring. Trouwens, die hele provinsie Asië hoor van Paulus. Hierdie eenvoudige mannetjie, sy hele boodskap het die hele Asië, maar veral vir Efese in beroering gebring. En hierdie magtige, onaantastbare godin, sy hele alles, haar word omvergegooi, hele koninkryk. Vriende, wat preek Paulus in hierdie siesta tyd as almal in die slaap is in Efese? Jy moet onthou, die gode, met ander woorde, hierdie Diana Artemis, was uit klip gekap. So die gode was letterlik baie hard gewees. Maar hulle priesters en hulle volgelinge, vriende, was ook baie hard en liefdeloos gewees. Dit was 'n harde godsdiens. Daar was nie sagte byvoeglike name en die woorde liefde en genade nie. Nee, hulle is uit klip uitgekap, vriende, maar ook so die harte van die volgelinge van Diana Artemis. Vriende, wat preek jy nou as 'n tentmaker? Paulus het tente gemaak met sy hande. Dis waar die woord van sommige predikante wat 2 werk het, tentmaker vanaf kom. En wat doen jy in hierdie magtige ryk stad? En nou gaan u die boek Efesiërs 1 baie meer verstaan. Luister na die woorde wat Paulus hier gebruik. Ek wil veral hê jy moet luister na woorde soos liefde en genade en kinders, die woord kinders van God. Ons vandag 'n kind in doop gebring teenoor hierdie harde Diana Artemis en hulle volgelinge. Efesiërs 1 vers 3. Aan God die Vader, hy lei dit sommer in, 'n preker die middag daar in Iranus se saal en dan sê hy vir hulle, hierdie God van ons is nie uit klip gekap, hy is ons Pa.
aan God die Vader van ons Here Jesus Christus, nog 'n byvoeglike naamwoord, alles emosionele woorde, kom al die lof toe. Hy het ons in Christus geseën. Vriende, Artemis het jou nooit geseën nie. Hy het ons in Christus geseën met al die seëninge van die Gees wat daar in die hemel is. So het hy nog voordat hy die wêreld geskep is, ons in Christus uitverkies, om heilig en onberustelik voor hom te wees. Dan die woorde, vriende, in sy liefde het hy ons volgens sy genadige beskikking toe ook al daarvoor bestem om deur Jesus Christus sy kinders te wees. Vriende, jy kon nie 'n kind van Diana Artemis gewees het nie. Jou kinders is miskien doodgemaak vir die godin, maar jy kan nie haar kind gewees nie. En hy sê hier in hierdie harde stad, dis wat hy preek. Vriende, so dit is so omverwerkend dat as hy hierdie goed preek, dan maak hy skokgolwe deur die hele Efese en die hele Klein-Asië. Daarom moet ons God prys vir sy groot genade. Die woord genade, vriende, was nooit in hulle godsdienst nie. Wat hy in sy geliefde seun vrylik aan ons geskenk het. Vrylik. Vir Diana Artemis moet jy harde werk gedoen het. Hulle het jou as slawe gebruik. Jy's nooit vry gewees nie. Maar in sy geliefde seun vrylik aan ons geskenk het. Deur die bloed van sy seun, 'n klipgod het nie bloed nie. Ek wil hê jy moet die heeltyd hierdie twee paradokse verstaan. Deur die bloed van sy seun is ons verlos en is ons oortredinge vergewe kragtens die ryke genade van God. Wat hy in al sy wysheid en insig so oorvloedig aan ons geskenk het. Hy kragtens sy besluit en voorneme die geheimenisse van sy wil aan ons bekend gemaak. Kom ons spring, vriende, dan gaan ons na vers 15 toe. Daarom, vandat ek gehoor het van julle geloof in die Here Jesus Christus en van julle liefde vir al die gelowiges. Weereens praat hy met hierdie Efesiërs mense wat Grieke is. Hy sê vir hulle, en ewe skielik het ek agtergekom in hierdie harde stad wat al 1000 jaar oud is, het julle begin om lief te hê. Hou ek ook nie op om God vir julle te dank nie. Wanneer ek in my gebede aan julle dink, bid ek dat die God van ons Here Jesus Christus, die Vader van wie al die eer toekom, deur sy Gees aan julle wysheid gee en hom so aan julle openbaar dat julle hom werklik kan ken. Ek bid dat hy julle geestesoë sal verhelder, dat julle kan weet watter hoop sy roeping inhou. Die woord hoop, vriende, daai klipgekapte gode kon nooit vir jou hoop gee nie. En watter rykdom daar is in die heerlike erfenis wat hy vir die gelowiges bestem het. En hoe geweldig groot sy krag is wat hy uitgeoefen het in ons wat glo. En ons gaan verder vanoggend iets daaroor sê. Ekskuus tog. Dit is dieselfde kragtige werking van sy mag wat hy uitgeoefen het toe hy Jesus Christus uit die dood opgewek het en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het. Hoor u reg? Ja, u hoor reg. Dieselfde krag waarmee God vir Jesus uit die dood uit opgewek het en die hele wêreld verander het. Daai selfde krag is vanoggend in jou. Ons wil nie daai krag gaan definieer net. Hoog bo alle bose magte en enige ander vorm van gesag, waarvan daar sprake mag wees nie, net in hierdie bedeling nie, maar ook in die bedeling wat kom. Aan hom het God alles onderwerp. En vriende, hier begin die oproer toe in die stad. Want jy sê nie vir 'n klomp Efesiërs en die mense in Efese dat almal, die hele stad, Asië, die magtige Asië, is aan hierdie God onderwerp. Nee, hulle gaan vir jou sê, nou praat jy baie nonsens. Ons is aan Diana Artemis onderwerp. Aan hom het God alles onderwerp, hom bo alles verhef en hom aangestel as die hoof van die kerk. Die kerk is sy liggaam, die volheid van hom wat alles in almal vervul. Vriende, kom ons lees net tot sover. Vriende, onthou hierdie Diana Artemis, het ek vir gesê, is 'n harde, liefdelose God wat hy klip gekap is. En haar priesters en volgelinge was net so hard en liefdeloos teenoor enige iemand rondom hulle. En dan kom Paulus hier in, vriende, en dan sê hy vir hulle, maar Jesus Christus, die God wat ek vir julle van vertel, is 'n genadige, liefdevolle God. Wat mense ken, vriende, belangrike ding vanoggend, wat mense ken en wat deur mense ook geken kan word. So in kort sê Paulus hier vir die mense,
Efesiërs, Jesus en sy Vader, like mense. Jesus en sy Vader en die Heilige Gees is lief vir mense, is mal oor mense. God het sondaars lief. Jesus Christus het alles betaal, vriende, sodat God van my en jou kan hou. Vriende, en as ons hierdie boodskap, wat vir Efese kon transformeer en die hele stad kan verander het, vriende, in oproer gebring het. En jy moet onthou, dit is amper soos Mahatma Gandhi, wat Engeland, wat Indië vrygekry het vir Engeland, sonder om ooit geweld te gebruik. 'n Passiewe, liefdevolle manier, en dit verander op die ou end alles. Vriende, as hierdie boodskap van sagtheid en liefde in innige meegevoel en genade, as dit Efese en die provinsie Asië kon verander het, sê ek vandag vir u in die naam van Jesus Christus en staan ek op hierdie woord van God om vir u te sê, dit gaan ook Suid-Afrika en ook die land waarin ons leef transformeer. Ons sien dit gebeur voor ons oë, vriende, as jy die wonderwerke nog raak sien. Ons sien alles wat uitkom voor die Zondo-kommissie. Ons sien mense wat net uitkom en sê, ons kan nie meer hierdie goed vir onsself hou nie. Ons sien hoe dat onreg aan die kaak gestel word. Ons het dit ook in 'n vorige bedeling gesien. Ons gaan dit waaragtig weer sien. Want liefde en sagtheid en genade, vriende, ons moet dit net nie met swakheid vermeng of verwar nie, want dit is die sterkste boodskap van transformasie. En ek wil vanoggend met u praat oor hierdie genade. Wat is genade? Die vraag is vanoggend, vriende, of ek en jy, of ons genade verstaan. Verstaan ons regte genade? Vriende, God gee nie net aan my en jou genade nie. Dit was nie net 'n eenmalige handeling daar aan die kruis, wat hy vir jou, en hy het jou nie net genade gegee toe die dag toe hy jou uit die varkhok van jou lewe kom uitroep het nie. Nee, vriende, God is genade, sy wese. En as hy vir jou kom vat, kom sit hy vir jou in 'n genadige verhouding met hom. Kom sit hy sy hande en sy genade om jou, en is jy in 'n ander atmosfeer, jou identiteit, jou wese, jou alles kom verander, as jy vanoggend genade verstaan. Daarom, vriende, en daarom, as jy eers God se genade om jou het, en sy genade ervaar het, wil jy nie meer in sonde leef nie. Daarom is daar so baie mense wat vir my sê, Fanie, julle preek te veel genade. Julle moet vir die mense sê hoe sondig hulle is. Hier's mense wat uit ons gemeente uitgaan, omdat ons 3 predikers wat preek, net God se genade preek. En daar vir ons gesê word, julle moet vir ons sê hoe sondig ons is, ons soek vaste riglyne. Hierdie genade ding werk nie vir ons. En vriende, al wat ek vir u kan sê, ek sal dit vir God gaan sê. En ek van vir hom sê, hy moet dan iets kon verander, of hoe ek preek, of aan mense om my, maar vriende, een ding wat God nie kan verander, hy kan nie sy wese verander nie. Sy wese is genade. Dis nie hoe God vanoggend na jou kyk nie, vriende. En as jy vandag ek en jy in ons sonde en verslawings, en in ons hoogmoed, en wat daar ook al is leef, verstaan ek en jy nie vanoggend die genade nie, vriende. Ons elke tree, en ons elke R10, en ons elke warm stort in die oggend, en elke ete, en alles wat ek en jy vanoggend het, vriende, is net genade. Alles. En wanneer God jou kom vat, vriende, in sy genade, dan verander hy jou hele lewe. En dan is jy ongelooflik skaam en ongelooflik ongemaklik om dinge te doen wat jy weet nie deel is van hierdie genadige God om jou. En dit sal die sterkste rigtingwyser in jou lewe wees, om nie sonde te doen nie, en om nie liefdeloos teenoor mense teenoor jou te leef nie. Hierdie genade, maar dan moet jy daai genade van God verstaan en jy moet daarin gaan lewe, elke dag van jou lewe. Vriende, en ons wil dit vanoggend mekaar baie duidelik sê, hierdie genade kan nie met voorspoed gemeet word. Hierdie genade, vriende, kan nie met mag
en power gemeet word nie. Paulus staan nie op teen Diana Artemis nie. Dit moet u baie moeilik duidelik in hierdie gedeelte sien. Nee, maar wat doen hy? Vriende, hy saai net God se boodskap van liefde en genade. Hy het net lief, hy dien net, hy bid net. En dit dop hierdie magtige stad Efesos. Jy sien vriende, as ons nie geroep, ek wil dit baie duidelik sê, ons is nie geroep in Suid-Afrika om op te staan vir Christus nie. Maar ons is geroep om lief te hê vir Christus. En daarom vriende, dit klink na 'n paradoks vanoggend vir u, maar as u die genade verstaan, soos ons vanoggend dit uit Efesiërs uit sien, dan moet ons mekaar baie duidelik sê, daarom is 'n Christenland en 'n Christen regering per se nie 'n goeie ding nie. Jy kan my maar gaan aanhaal en jy kan maar vir die sinode gaan sê. 'n Christenland en 'n Christen regering per se is nie 'n goeie ding nie, want daar's nie een voorbeeld in hierdie wêreld van 'n Christenland en 'n Christen regering wat gedoen het wat die Here van ons vra en die genade gesaai het nie. Ek het my hele lewe, daar's nie een voorbeeld nie. Daar's my alle lande in die wêreld waar daar 'n Christenland en 'n Christen regering het hulle met mag opgetree, het daarmee ons is in beheer, ons het baie geld, ons beheer die wêreld deur geld. Daar's nog nooit 'n land wat dit reg kon doen nie. En daarom vriende, is ons maar weerloos en daarom, soos ek in die eerste diens van hierdie jaar gesê het, is ons net die sout vir die aarde, net die lig. Vriende, ons gaan nie Suid-Afrika omdraai deur mag en opstaan vir Jesus teologie nie. Ons gaan nie Suid-Afrika omdraai, vriende, deur 'n Christelike regering nie. Ons het ons beurt gehad. Jammer. Die sinode het in my tyd maar net bekend gestaan, wat noem jy dit wanneer die kerk bymekaar kom? Ja, die sinode, dis reg, sorry. Die sinode het my bekend, maar net bekend gestaan as die nasionale party in gebed. Dis hoe ons dit almal genoem het. Of jy daarvan hou vanoggend of nie, was die nasionale party in gebed gewees. Vriende, ons moet nie God se genade probeer verstaan nie. Ons moet dit net deel. So kom ek maak dit radikaal vir u vanoggend. Wat weet ons vanoggend van Jason Rode daar in die tronk? Of wat weet ek en jy vanoggend van Hendrie van Bedra of van Johan die Jager wat die meisie vermoor het en haar in stukke opgesny het? Wat weet ons vanoggend van hulle? Al ding wat ek vir u oor hulle kan sê, is dat die genade van God is in dieselfde mate vir hulle beskikbaar en daar vir hulle as vir my en jou. En vriende, onthou een ding, ons dink lineêr oor God se genade. So ek weet nie van u nie, maar in my kop, en ek is net eerlik met u, wat gaan deur my kop as ek hoor van Jason Rode of Henry van Breda of Johan die Jager of enige moordenaar? In my kop gaan woorde deur soos ag, dankie tog. En gooi die sleutels weg. En nooit parool vir hulle nie. En wat deur my kop gaan is, sjoe, hierdie arme ou se hele lewe is daarmee heen. As ek 25 jaar by sy ouderdom tel, dan sien ek dis alles verby, dis alles oor. Maar dit is hulle verdiende loon. Hulle moes daaraan gedink het voor die tyd. Dis maar die goed wat deur ons koppe gaan. Vriende, maar nie by God. Nie by God. Jason Rode, Hendrie van Bedaf, Johan die Jager, ons weet nie of hulle daar is nie, maar hulle kan die dag na vonnisoplegging, 2-3 dae daarna in die tronk sit en hulle kan God se genade aanneem wat hulle oorspoel. En hulle kan die res van hulle tronk uitdien as verloste kinders van die Here. En hulle kan daar gaan en hulle kan ander mense begenadig en vir ander ouens wat hard is en daar inkom van Jesus se genade vertel. En hulle lewe is nie afgeskryf soos wat ek oor hulle lewe dink nie. Nee, hulle het nuwe genade ontvang. Hulle hoef nie op parool uit te gaan nie, hulle is klaarvry in die tronk in Christus. Ek sê mos, ons sukkel om genade te verstaan. Vriende, en dan bid Paulus in vers 18 dat ons oë sal oopgaan, vriende, dat ons sy genade kan sien en elke dag daarin leef.
Dat ons kan sien wat 'n krag daar is in ons, vriende, wat glo. Vers 19 en 20. Maar vriende, hierdie, ek het gesê, ek gaan meer iets daaroor sê, hierdie is opstandingskrag en hierdie wêreldse krag. Wat is opstandingskrag, vriende? Filippense 2 vers 5 sal dit vir julle mooi verduidelik wat is opstandingskrag, waar daar staan, God wat in die heerskappy en in die hemel geleef het sy goddelike bestaan nie beskou as iets waar hy moes vasklem nie. En dan sê hy vers 7 van Filippense 2 dit so mooi, maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem. En toe hy op aarde verskyn het hy homself verder verneder, ja, hom verneder tot in die dood. En dan wonder ons wanneer God hierdie vraestel, vir die lewensvraestel van Jesus merk, wonder ons wat dink God van hierdie vraestel. En dan kan jy verder gaan lees wat sê dink God daaroor. Vers 9 sê dan verder, en daarom het God hom tot die hoogste eer verhef en hom laat sit aan die regterhand van God. En dan sê dit verder, en daarom sal elke stem, elke mond, elke tong erken en elke knie sal buig voor Jesus Christus ons Here. Want jy sien, vriende, hierdie opstandingskrag, hierdie is 'n slawekrag. Dis 'n krag van dien, vers 7, maar hy het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem. Vriende, daar is net een krag wat alle kragte sal oorwin, en dis die krag van genade en liefde. Die pa wat sy homoseksuele seun na my toe gebring het, na 15 jaar, wat geen kontak met hom gehad het, en nadat ek die seun gesien het, en die pa bel, en toe hy net vir my hoor, net sy seun se naam hoor, toe doen hy twee goed. Die eerste ding is, ek wil niks met daai naam uit te waai gee, en die tweede ding is, toe begin hy huil. En ek weet, hier is my gap. En ek bel hom en ek sê, asseblief, wil jy my nie kom sien? En ek het met hom 'n lang gesprek, en ek kry die seun en die pa by mekaar. En na 15 jaar, kom genade en liefde en breek dit deur, toe daai seun voel. En hy vir hom sê, my kind, ek is jammer, ek is veel verskriklik lief. Vriende, gaan vra wat genade is, dat ons swart broers in die Suid-Afrikaanse Raad van Kerke en Susters, ons weer met al ons bagasie, met alles, ons net so teruggevat het, en gesê het, dis goed, dis lekker, ons wil die NG Kerk terug hê by ons. Gaan vra wat genade is, as jy in hierdie week, een van die nuusblaaie sou lees, en gesien het, hoe dat 'n wit seentjie wat 9-10 jaar oud, elke dag daar by die petrolstasie kom, en hy het sy fiets en wiele daar gaan pomp, en hy het 'n verhouding met een van hierdie ouens daar opgebou, en hoe dat hy sy sakgeldjies gespaar het, en vir hierdie oue fiets gekoop het. Vriende, ken ons hierdie genade? Leef ek en jy dit elke dag aan ander mense uit? Wat dink jy? Ek wil vanoggend vir julle vra, want ek vra dit vir myself. Wat dink jy en hoe voel jy wanneer jy 'n dronk of 'n arm persoon op straat sien lê? Wat gaan deur jou gedagtes? Dink ek en jy actually, ons is 'n bietjie meer begenadig en 'n bietjie meer beter as daai persoon? Dink ons dit? Vriende, want dan weer eens verstaan ons nie genade nie. Vriende, die opstandingskrag wat in my en jou is om vry te wees in Christus. Dis wat hierdie opstandingskrag doen. Wat doen dit in jou? Dit maak jou vanoggend waarlik vry. En ek wil sommer hê dat u asem intrek en jou skouers en jou maag laat sak en net voel, maar Christus het my regtig kom vry. Vriende, en dit is 'n illusie vanoggend, en laat ek dit vir u sê, dis 'n illusie om te dink jy gaan iewers anders in hierdie wêreld vry wees. Jy moet iewers anders gaan, jy moet emigreer, jy moet iets doen om hierdie vryheid te kan beleef. Vriende, jy kan vry wees en baie lig lewe in Suid-Afrika. Jy kan elke dag ook hierdie vryheid en hierdie lig lewe aan mense om jou uitdeel. Sien dit elke dag hoe God op hierdie land se strate werk. Of, is jou keuse vanoggend, of jy kan kwaad wees en negatief wees, en haat saai, en kom ons kritiseer die NG Kerk, waar kan jy opspring vanoggend? Dis jou keuse. Vriende, kom ek sê dit hard en duidelik vanoggend vir u, ek is baie trots op die NG Kerk.
Want dit is die Here se kerk wat elke dag maar net vanuit sy genade leef. Toe hulle vir prof Piet nou D vra wat nou in die hoof staan van die bestuurskool op Stellenbosch, toe hy nog die moderator, jongste moderator van een van die subsynodes in die Oos-Kaap was, op 37, toe vra hulle vir Piet asseblief, die Methodiste kerk, 'n wonderlike kerk, die hele Afrika streek kom iewers in Suid-Afrika, en hulle vra vir hom, hy moet 'n groete boodskap bring, namens die NG Kerk. En hy gaan staan daar net voordat hy ingaan, vir ons sê 15 minute, en hulle is bietjie agter op hulle tyd, daai ouens hardloop nie goed net so op die tyd. Toe hy ingaan, toe sê hulle Piet, jy het nog 5 minute, en toe hy so wil sy mikrofoon aansit, toe kom hy uit, toe sê Piet, jy het net 3 minute. En Piet sê, goed, nou, ek gaan dit sê. En ek gaan dit maar in Engels, in Afrikaans sê, want Piet sê dit beter in Engels, maar Piet sê toe, ek groet julle vanoggend in die naam van die NG Kerk, maar meer belangrik, groet julle in die naam van Jesus Christus, die hoof van die NG Kerk. Hy sê, ek groet julle vanuit 'n kerk, wat baie foute gemaak het, en baie seer gemaak in die verlede. Maar ek groet julle ook vanuit die begenadigde NG Kerk, wat net soos julle diep afhanklik is van God se genade, en diep sit met skuld, en vra dat julle vir ons sal vergewe, en dankie sê dat ek vandag hier kan wees, in die naam van Jesus Christus. En Piet vertel, ek haal hom net aan, daar was min mense wat vandag, daai dag nie trane in hulle oog gehad, en min mense wat nie opgestaan het, en vir hom 'n standing ovation gegee. Maar vriende, kom ons sê dit ook vanoggend hier vir mekaar, want ek kom agter, daar's van u wat sukkel met hierdie goed. Die Strooidak, vriende, Strooidak is nie die NG Kerk. Ons is Jesus Christus, vriende, se plaaslike gemeente, wat elke dag probeer om God se genade net uit te deel in die dorp en die wêreld waarin ons leef. Elke dag armes te versorg. 'n huis te wees vir mense. Stikkende mense, gay mense, jong mense, seer mense, arme mense, vriende, God se mense. Vriende, kom ons sê dit vanoggend vir mekaar, ons is nie perfek nie, maar ons sal aanhou om as God se gemeente, vriende, liefde en genade en veromgee elke dag uit te deel waar ek en jy leef. En vriende, wil ek vir u vanoggend kom sê, u mag van u wees wat hier sit en wat nie weet van die selgroepe wat in Rusoord elke week werk, tussen ou mense wat se kinders nooit vir hulle kom kuier nie. Jy sal nie weet van mense wat oude renbaan gevat het en daai hele plek waar die Strooidak elke dag werk en ander gemeentes bedien nie. Jy sal nie wees van mense wat by Boyseye vir 'n naweek omgesit het en kospakkies en klere verpak het toe die brande in Bekwee nie gebrand het nie. Jy sal nie weet van mense wat hier sit en wat kindertjies versorg en elke dag en die bydrae van die Strooidak Kerk vir kinders kos gee wat nie kos het op 'n dag nie. Vriende, en hierdie gemeente sal nooit ophou om dit te doen. En ons sal soos Paulus en Silas in die tronk sit en God se liefdesliedere sing. Waaroor sal ons sing? Vriende, omdat God leef en omdat ons begenadig is. En omdat ons in hierdie gemeente maar net sal aangaan en sal hard probeer, ongeag kritiek teenoor die kerk en kritiek in die koerante en teenoor die NG Kerk. En kom ons sê dit vandag vir mekaar, vriende, ons leef in 'n post-Christendom tyd, waar kerke wêreldwyd leer raak. Ons leef in 'n post-Christendom kerk, waar 'n vriend van my gister langs die cricketveld vir my gesê het, hy moet vanoggend in 'n charismatiese gemeente in die Parel, moet hy vroegoggend gaan en gaan stoele pak, maar weet jy, sê hy, ek sukkel daar, want ek moet die stoele pak, en die ouens wat vir diens moet kom, pak dit nie altyd op, en mense kom so ruk na ons kerk, en dan gaan hulle weer uit ons kerk uit. Toe sê ek vir hom, dit klink maar baie bekend oral, nê. Vriende, ons leef in 'n post-mixte tyd. 'n Paar jaar gelede het elke tiener op sy selfoon gesit en mix dit. Tieners weet nie eens meer wat dit is nie. Ons leef in 'n post-Facebook tyd. Want tieners en jong mense dink dis oudtyd. Hulle is op Instagram. Ons leef in 'n post-super rugby tyd. Die stadions is leeg, gaan nog leer. Ons leef in 'n post-rugby tyd. Want die geld het alles kom opvoeter en mense wil nie meer in groot groepe bymekaar kom nie. Want ons leef in 'n tyd wat sekularisasie ons hele samelewing geskuif het.
Maar nou moet ons elke dag hoor hoe die arme kerk van die Here Jesus Christus wêreldwyd gekritiseer word vir ons doen dit verkeerd en dit verkeerd. En as ons net dit doen en ons net hierdie goed doen, dan sal dit beter gaan. En die arme enige kerk word uitgesonder in ons land vir die meeste kritiek. Maar weet jy wat? Die hartklop van die evangelie is die genade van Jesus Christus. As jy Jesus in jou lewe het, sal jy genade verstaan. As jy Jesus in jou lewe het, vriende, sal jy genade uitdeel. Jy het net een lewe en ek ook. En wat jy moet doen in jou taak is om genade te gaan uitdeel. Ek sluit af. Vriende, genade is die hartklop van alles. En dit is alles van wat jy elke dag daar buite gaan doen. As jy voel dat alles het misluk, en al het ons gemeente in baie goed misluk, en maak ons foute, maar ons het in genade geleef, het ons nog met niks misluk. As jy die tyd het en die lus het, gaan kyk vir Dominee Tini. As jy die fliek gaan kyk, sal jy sien, daai gemeente wat in dogmas en in reëls en in wette en in kritiek en in alles geleef het, word so, in een oomblik word die gemeente omgeswaai. Die oomblik is hulle uitstap uit daai kerk uit en van alles afsien en hulle deel net die genade uit. Aan die stikkenis, aan die ouens in die reistoele, aan die lammes, aan die ouens wat fiks het, en die mense wat daar op die stoep staan, en hulle begin actually met hierdie mense net engage, net vrede, en net vriendskappe, dan begin daai gemeente opstaan. Vriende, vanoggend se boodskap, God hou van jou net soos jy is. En dit is meer oor God, dit sê baie meer oor God, as wat dit van jou sê. God het hierdie gemeente en die kerk, plaaslike gemeentes wêreldwyd, baie liewer as wat ons vir hom kan doen. En dit sê baie meer oor God se genade as wat dit oor ons sê. Vriende, leef sag en liefdevol, gaan deel dit net uit. Kom ons bid saam. Here, ons verstaan dat ons nie verstaan nie. Ons verstaan, Here, dat ons die genadige God en die genade vir ons, dat daar soveel, dat dit so ryk is, Here, dat ons nooit dit sal kan vasvang. Maar Here, ons hoef nie vir U en U genade en U liefde te verstaan, om dit te kan uitdeel. Die genade wat daar vir ons is al wat ons moet doen, is om uit te gee, vrylik daar buite. En Here, dankie daarom ook, Here, vir die kerk wêreldwyd, maar ook die kerk in Suid-Afrika. Dankie vir die gereformeerdes, dankie vir die charismate, dankie vir oral waar U koninkryk vandag kom. Here, help vir ons, asseblief, ons vra dit vir U, om nie vas te klou aan dogmas en die wette en reëls nie, maar dat ons die genade net sal gaan saai, soos Dominee Tini se gemeente aan die einde. Ons vra dit vanoggend in die wonderlike naam alleen. Amen. Vriende, daar's nou 'n geleentheid vir die offergawes.
Here, dankie ook vir die genade van fondse, van kos, van klere. Dankie dat ons begenadig is en dankie ook vir hierdie gemeente, vir lidmate wat 'n oop hand het, Here, vir nood, vir moeilikheid om ons, waarvan hierdie gemeente net 'n instrument kan wees. Seën hierdie genadegawes van ons en dat dit seën in die wêreld wees. Amen. Vriende, ons gaan afsluit. Ek wil net vinnig vra dat Marietjie asseblief dat julle vir ons klink net hierdie is net 3 minute vir ons net gou hierdie DVD-klips wys. Hulle het nou lank gesukkel om op te kry en ons het hom nou vandag. Dit gaan oor die tweede, jy kan maar speel Clint as jy reg is hoor. Ek sal ophou praat. Dit gaan oor die tweede blaadjie in ons nuusbulletin van The World Needs a Father en is van 15 tot 17 Februarie word aangebied deur Dominee Cassie Karstens. Al die besonderhede is daar. Asseblief vriende, dit is regtig 'n ongelooflike geleentheid. Kom ons kyk net gou na die DVD-klips daarvan. My papa werk hard. Hy is nooit by die huis nie. I avoid my dad when he's too hard on me. My daddy doesn't keep his promises. Hoekom is my pa so kwaad? Why don't you just trust me? I want my dad to be proud of me. I just want my dad to accept me for who I am. Ja, ek wens my pa kon vir my sê ek lyk mooi. I wish my daddy play more with me. My pa maak my ongelukkig. I want my daddy to hug me. I wish my daddy had more time for me. My daddy never tells me he loves me. My daddy is never home. Ek mis my papa. We all believe that God, through Jesus, taught us how to bring heaven to earth. And all of us want heaven at home. Every father, every mother, every child specifically. So we have started with a movement called The World Needs a Father. We are now functioning in 70 countries of the world. But the world needs a father because the world is fatherless. And we see the devastation of fatherlessness across this world. Now we want to come with this movement to Paul. We want to train 15,000, maybe the total number of 30,000 fathers in the Paul Valley. So you are invited to this. Ons as vaders se roeping is om die hemel huis toe te bring. And lurking behind just about every social vice that's facing our society today is an absent father. Any man can produce a child, but it takes a real man to be a good father. The father is the primary source of inspiration for the young child. Wanneer ons as paans nie ons rolle vervul nie, dan soek ons kinders liefde op die verkeerde plekke. This weekend, we will inspire, equip, and resource you to be the best dad for your children. We need trendsetters that will make the kingdom of God come on earth as it is in heaven. And we invite you to be one of them. Real dads bring heaven home. I love spending time with my daddy. My dad is my hero. Ek is baie lief vir my papa. He's just a loving father. My dad is the kindest person in the world. Ek is baie lief vir my papa. My dad treats me like a princess. Ek is baie lief vir my pa. Ek hou van my pa se drukkies. My pa is altyd daar vir my. My dad teaches us about God. Papa gee vir my baie liefde. I love my daddy. He always cares about me. Vriende, Attie sê net vir my, vir die doopouers en vir vriende, familie wat van ons wyn wil as 'n aandenking hê van die doop of vanmiddag dit by die doopete wil gebruik, daar is wyn beskikbaar voor ons eie Kabenhuis Strooidak, so jy kan net met Attie kontak maak daar agter. Vriende, kom ons staan, dan sluit ons af met die pragtige lied 510 wat vir ons vertel van hierdie genade. Ons gaan vers 1, 2, 3 en 4 sing. Kom ons sing dit.
Heerlik saam met Etienne hulle en ook die orgel. Ons laat die Strooidak se dak lig oor hierdie ongelooflike lied. Kom ons sing dit, lied van genade. Vriende, mag die liefde van God en die genade van die Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees by julle elkeen in hierdie week wees.